Goeiemôre. Dis Donderdag. Ons is alweer so amper aan die einde van die week. En ek hoop dit gaan met jou goed. Ek hoop jy het 'n lekker nag gehad en jy het gerus en dat jy gereed is vir dit wat ook vir jou wag. Nou, die Bybel praat daarvan dat ek en jy goed moet oppas, dat ons goed moet bewaar. En ek is seker daarvan dat jy sekere goed bewaar, dat sekere goed vir jou waardevol is, dat jy sekere goed in 'n kluis bære, soos jou geld of jou juweliersware, of dat jy jou kar dalk in 'n garage bære of onder die afdak bære, dat jy dit wat vir jou waardevol is kan toesluit en seker maak dat jou huis beskerm is deur alarms en deur veiligheidsmeganismes. En daar is baie dinge in die lewe wat ek en jy oppas, omdat dit vir ons spesiaal is. Maar hoor gou-gou, Spreuke 4:23 sê, bewaar jou hart meer as alles. Want bewaar jou hart het 'n rede. Hy gaan verder, hy sê, bewaar jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorsprong van die lewe. Waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Die Spreuke skrywer is baie ernstig. Hy sê dat ons moet sekere goed mooi oppas, sekere goed mooi bewaar. Ons moet sekere goed mooi hanteer. En een van daardie goed is hart. Want dit wat in jou hart inkom, bepaal die koers van jou lewe. Dit bepaal of jy gelukkig gaan wees, of jy hartseer gaan wees, of hoe jy gaan optree en hoe jy mense gaan behandel. En verseker het daar in jou verlede al goed gebeur en dit het gemaak dat daar sekere letsels en sekere merke in jou hart vasgesit het. Net so gaan daar vandag, môre en ook die res van hierdie jaar goed gebeur wat gaan maak dat jy ongelukkig is met ander, met situasies, met dinge, omstandigheid, en dit gaan jou hart volmaak. En nou kom die skrywer, hy sê bewaar jou hart. Met ander woorde, moenie jou hart volmaak met dinge wat jou hart seermaak nie. Moenie jou hart volmaak met dinge wat jou ongelukkig maak nie. Hoekom nie? Want die oorsprong van die lewe kom uit jou hart. En as jou hart vandag vol is met hartseer en dinge wat jou omkrap, dan is die lewe nie vir jou lekker nie. Daarom vandag, maak los, skryf af, raak ontslae van dit wat jou ongelukkig maak, sodat jy 'n goeie lewe kan lewe. Maak jou hart vol met vreugde, met vrede, met geluk en dit wat uit die hand van God uitkom. Bewaar jou hart vandag. Moenie dat mense dinge in jou hart vir jou kom plaas nie, wat jou kan bitter maak, wat jou onvergewensgesindheid kan laat openbaar nie. Nee, jou hart behoort vandag aan die Here. En so in die begin van hierdie dag, bewaar hom. Van daaruit is die oorsprong van die lewe. Here, vandag wil ek my hart oppas. Ek wil my hart bewaar en ek wil nie laat daar snaakse goed in my hart vandag kom posvat nie. Here, help my om ontslae te raak van negatiewe dinge in my hart, sodat ek ook die lewe kan geniet. My hart behoort aan Jesus. Amen.